let the wolves out. Ek, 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 ja ek. Hallo julle, welkom. Ek kon net nie uitmis nie, want ek is mal oor MKids. Is jy mal oor MKids? Ja. Is julle reg om te begin? Ja. Kom ons begin. Ha, julle. Jy dink jy ken dalk my story. Laat ek jou vertel as jy nie daar was nie. Wel, hoe sal jy dan weet, hè? Kom, sit 'n bietjie dan vertel ek jou. Laat ek sien. Waar om te begin? Daar was 'n mandjie op die water. Die prinses Ma, die regte Ma en sissie, die paleishuis. Oh, daar is slegte dag met die Egiptenaar. Man, ek moes tot 10 tel daai dag. Oh, die brandende bos, die 10 pla, oh, die Israeliete. Oh, die Israeliete. Ja, klaar, klaar, luister nie. Klaar, klaar. Oh, laat ek daar begin. Ek was op en af, heen en weer, op hierdie reis saam met God. Die leier van duisende mense. Jy sien, hulle was slawe van die farao wat toe deur God se plan vrygemaak is en nou saam met my by Kanaan moes uitkom. Dit moes 'n redelike vinnige reis gewees het. Oh, maar wow, ons het die lang pad gevat. Kan jy imagine? 40 jaar detour omdat ons net nie kon luister nie. Ek was dikwels moedeloos, moeg en sommer maar net op om elke keer, ook hierdie keer, daarom vir God kon ontmoet. Hy het my kop opgelig en my gewys wie hy is en dat hy by ons is. Ek het God gesoek dat hy my net weer kan herinner dat ek die regte ding doen. Ek wou weet dat God saamgaan, want sonder hom het dit nie sin gemaak om verder te gaan nie. Hierdie omstandighede en hierdie taak is net te groot as ek het op my eie moes doen. Vooral as die mense wat ek lei, 'n goue kalf maak. Oh, en dan my hulle rug op my draai. Ek kan net 'n leier wees as God my lei. Ek wou weet wat om te doen. Ek wou God sien. Weet dat hy hier is en ek vra hom toe. En God sê toe, ja, op die mooiste manier. Hy laat my tussen die rotse staan, beskerm my met sy hand, en hy vat dan net betyds sy hand weg, dat ek van hom van agteraf kon sien. Ek weet, eendag sal ek alles van God kan beleef. Oh, maar vir nou was dit iets besonders. Alles wat ek nodig gehad het. Ek het met God se riglyne, die 10 gebooie, vir ons lewe afgekom, terug na die Israeliete, en my vel het geblink. Kan julle dit imagine? Almal kon sien, ek het God gesien. God was by ons, altyd. Jy was nie daar nie, maar jy kan deel hê in my storie, deur God se woord. Lees hierdie stuk in Eksodus 33. Eksodus 33, toe vra Moses, kan ek maar asseblief sien hoe u lyk? Die Here sê toe vir hom, ek doen graag iets vir iemand as ek dit self besluit. Ek bederf graag mense wat ek 'n guns wil bewys. Ek sal jou wel iets van my grootheid laat sien. Ek sal dat jy my stem hoor wanneer ek my naam, Here, voor jou sê. Jy mag egter nie my gesig sien nie. Geen mens sal bly lewe as hy die Here se gesig moet sien nie. Kom, hier is 'n rots waarby jy kan staan. Wanneer ek met my goddelike grootheid hier verbygaan, sal ek jou tussen die rotse laat staan en jou met my hand beskerm totdat ek verby is. Wanneer ek verby is en my hand wegvat, sal jy my van agteraf kan sien. Niemand mag my egter van vooraf sien nie. Julle, dit gaan soms taf wees daar nie. Dinge verander, mense kry swaar en planne word gekanselleer.
Voel jy soms bietjie moeg of moedeloos? Moses en die Israëlieten het ook soms so gevoel. Maar hier is die goeie nuus. Jy kan naby aan God wees. Hy gaan nooit weg nie. Dit help regtig baie, vooral wanneer het moeilik gaan. Moses het nodig gehad om te weet dat God saam met hom is en dat hy saam met hom gaan. Dit was vir hom belangrik om te weet dat God hom sal help met alles wat nou gebeur en ook dit wat voorlê. Hy vra toe vir God. Ek wil u sien. Maatjie, wil jy ook vir God naby aan jou voel? Jy kan. Jy kan net soos Moses ook vir God vra. Ek wil weet, u is naby my. In Moses se geval het hy letterlik die agterkant van God gesien en hierdie ervaring het sommer sy vel laat gloei. Amazing, nê? Kan jy dink hoe het Moses gevoel toe hy daar tussen die rotse staan en so 'n belewenis van God het? Hoe sou jy gevoel het? Maak gou jou oë toe en dink vir 'n oomblik hoe dit vir Moses was. Wat sou jy vir hom vra as jy hom nou sien? Wow, julle, dit moes ongelooflik gevoel het. God sal jou dalk op 'n ander manier as vir Moses laat verstaan en voel dat hy naby aan jou is, altyd. Dalk sal hy vir jou gevoel in jou hart gee, of die wete dat hy hier is sal in jou gedagtes opkom. Dalk sal hy deur 'n persoon vir jou 'n boodskap gee, of vir jou ontmoet terwyl jy na musiek luister of in die natuur stap. Hy sal 'n manier vind om vir jou te herinner dat hy nou by jou is, en dat hy saam met jou gaan met alles wat voorlê. Vra hom, hy sal jou antwoord. Sy verhouding met jou is vir hom baie belangrik. Hy wil by jou wees. Hi maatjies, kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat U naby is. Dat ons weet,
dat ons u kan voel en dat u altijd saam met ons gaan. Dankie dat u so lief is vir elke maaikie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Bye maaikies!